Ek weet elke ouer sê dit, maar ek het empiriese bewyse dat my dogtertjie regtig een van die oulikste kinders in die hele wêreld is. Hierdie laaste week het sy ons veral bederf met oomblikke van kinderlike onskuld, met 'n baie eksentriese sin vir humor ons verras. Sy het vir ons gesorg vir groot avonture en uitdagings en verbeeldingsreise. Na was hierdie een oomblik. Sy het in my arms gespring en soos 'n bosluis die my vasgeklou en net gesê, "Daddy, daddy, I love you too, ook." In daardie oomblikke is dit asof jou hart amper 'n slag mis, asof tyd gaan stil staan. Daai oomblik van diep vreugde. En ons het almal sulke oomblikke. Jou troeteldier styf teen jou kom lê of jou geliefde jou hand vat met jou kind of jou ouer jou styf vasdruk. Daai oomblikke wat jy die diep, diep vreugde ervaar, asof alles oukei is in die wêreld. En hier is die ding. Alles is nie oukei nie. Hierdie afgelope week was daar ontploffing in Beirut en in 'n oomblik is honderde mense se lewens uitgewis en verwoes. Asof 'n groot rukwind deur die kamer gewaai het en 'n klomp kersse doodgeblaas het en dit nou bietjie donkerder is in die vertrek. Daar's 'n gesin van Hartswater wat ontvoer is en vermoor is. En dan was daar die inbraak by Elandsfontein. Twee ouers wat doodgeskiet is en 'n kind wat in die hospitaal lê. En nog nader is aan ons eie gemeente 'n klomp mense en lidmate wat begrafnisse moes gehad het in hierdie afgelope tyd. Nou vir my persoonlik beteken dit dat ek leef tussen hierdie twee wêrelde, dat ek op die een oomblik my dogtertjie styf kan vashou en die volgende oomblik kan hoor hoe lui die telefoon en moet deel aan iemand se terugslag, se teleurstelling, se diagnose of se hart wat breek. En op 'n manier leef ons almal tussen hierdie twee wêrelde. En jy probeer jou bes om aan die regte kant van hierdie lyntjie te bly, om gelukkig te lewe en uit te mis op die hartseer van die wêreld. Maar jy kan nie. Jy kom agter dat al doen jy alles reg, A plus B in hierdie lewe is nie gelyk aan C altyd nie. Jy kan alles reg doen en jy kan hard probeer in jou kant bring en jy kan gesond lewe en nog steeds daardie diagnose by die dokter kry. Jy kan loyaal en getrou en lief bly vir jou lewensmaat en op 'n dag hoor dat hulle lief is vir iemand anderster en nou 'n lewe met daardie persoon gaan begin. Jy kan 'n goeie besigheidsvennoot wees en jou kant bring en hard werk. En dan op 'n aand kan jou vennoot die dorp verlaat en al die geld met hom vat. En as jy al hierdie waarheid ontdek het, dat in hierdie lewe is dit nie dat A en B wat dit gelyk aan C is nie. Dan is die boek Prediker vir jou. Alles kom tot niks, sê die prediker, tot niks. Wat kry die mens vir sy geswoeg? Sy geswoeg in hierdie wêreld. Geslagte kom en geslagte gaan, maar die wêreld bly altyd dieselfde. Hy gaan dan verder. Woorde vervaag met ter tyd en 'n mens kry nie klaar met praat nie. Die oog kyk, maar kry nie klaar met kyk nie. Die oor hoor, maar kry nie klaar met hoor nie. Wat was, sal weer wees. En wat gebeur het, sal weer gebeur. Daar is niks niets in hierdie wêreld nie. Wat verby is, word vergeet. En ook wat later kom, sal vergeet word deur die wat daarna kom. En sal weer so sprong. En staan nou, ek het my daarop toegelê om die wys te verstaan wat die wysheid en kennis is en wat dit is om 'n gebrek aan wysheid en kennis te hê. Ek het vasgestel, ook dit is 'n gejaag na wind. Baie wysheid stel hoë eise, maar wie kennis versamel smart. En dan is daar nog 'n sprong en dan staan daar, in my lewe wat tot niks gekom het nie, het ek alles gesien. 'N regverdige gaan onder al doen hy reg. 'N goddelose geniet 'n lang lewe. Al doen hy verkeerd. Nou, in die boek Prediker is daar die woordjie wat herhaal word die hele tyd. Niks. Hierdie woord kom 38 keer in die boek voor. Die eerste paar verse in die eerste gedeelte en is ook in die laaste klomp word dit herhaal, hierdie refrein. Alles kom tot niks.
Nou, wat so interessant van hierdie woord is, dat dit word gebruik in hierdie wysheidspoesie van die prediker, omdat het een baie spesifieke beeld gee. Dis die Hebreeuse woordjie hevel. En dit beteken nie eintlik niks nie. Dis wat ons daarmee vertaal, maar dis baie meer. In die Joodse taal vertaal het as rook of waterdamp, mis. So hier is die beeld wat die skrywer vir ons wil gee. Alles kom tot... Hierdie is jou lewe. Jy word gebore, jy leef, jy sterf. Hoekom vertaal ons dan niks? Dink gaan rook, dit lyk solied, maar as jy daan wil vat, dan is daar niks. Maar die beeld gaan soveel dieper as jy die woordjie niks ook, want rook is iets wat die hele tyd van vorm verander. Dit is nie iets wat jy kan vasvang of vashou nie. Swaar rook of mis maak ook dat jou sig belemmer word, jy kan nie daardeur sien, jy het nie duidelikheid daarin nie. En is hierdie beeld wat die prediker die hele tyd oproep. Nou, as jy dit in gedagte gaan hou, dan doen dit iets ongelooflik aan die tekst van prediker. Bijvoorbeeld, dink gaan aan die frase, die lewe het nie betekenis nie, niks nie. Maar nou word het iets soos, die betekenis van die lewe kan nie vastgevang word nie. Het is nooit duidelik nie. Al jy dink jy het uitgefigure, dan verander het van vorm soos rook, of het verdwyn, of daar is nie vastigheid daaraan nie. So kom ons draai nou met hierdie gedagte terug naar die boek Prediker. Daar is hierdie stem, hierdie idee wat herhaal word. Die lewe is hevel. Alles kom tot hevel. Maar dis nie die enigste stem in die boek Prediker nie. Hoor hierdie gedeelte daar is van Prediker 2. Die beste wat een mens kan doen is dat hy eet en drink en dinge kan geniet waarvoor hy hard gewerk het. Dis iets wat God vir een mens gee. Bietjie later, eet is jou brood met vreugde, drink jou wijn met een blye gemoed. God het lankal reeds goedgekeur wat jy doen. Geniet die lewe met die een wat jy lief het. Die hele lewe wat tot niks kom nie. So daar is hierdie twee stemme in die gedig. Twee sprekers. Alles is rook, damp, mis, hevel. Die wysheid wat jy wil hê. Goeie mense wat jong sterf. Al jou harde werk, jou sukses. Maar as ook hierdie ander stem, wat sê maar, geniet die oomblik, geniet die lewe. En hulle staan nie teenoor mekaar nie. Alles is rook, wasem, mis, spreekbaar. Dit gaan so vinnig verby. As sien dat jy hier is, en dat jy nou lewe, sal het ook goed wees as jy leer om die eenvoudige dinge te geniet. Maar ons baie minder sekerheid as wat enig iemand jou vertel het. En die lewe is onvoorspelbaar en het gaan so vinnig verby. So geniet dit waarmee God jou geseën het. Die volheid van die lewe wat jy reeds het. Het is asof die boek Prediker ons inlyf in 'n dieper vorm van wysheid oor die lewe. Dink bietjie hieraan. Jy is net hier vir 'n oomblik. Daardie oomblik kan nie vasgevang word nie. Dit kan nie altyd verstaan word nie. En het gaan so vinnig verby. Dit is tydelik. Is broos, is breekbaar. So terwyl jy hier is, en hierdie ervaring het, moet jy dit dalk geniet terwyl jy kan. En as jy iets kan vind, iets wat op een of ander manier vir jou een gevoel van tevredenheid gee, iets wat vir jou betekenisvol is, dan moet jy dit dalk doen. Jy is net hier vir 'n oomblik. Nou hierdie is carpe diem, maar op 'n manier wat jy dit nog nooit van tevore gehoor het nie, want het is soveel dieper. Hoor bijvoorbeeld hoe praat die boek Prediker oor boosheid, dan Prediker 6. Daar is hierdie verkeerde ding wat ek in die wêreld gesien het. En dit is vir die mens moeilik om te verstaan. God laat die mens ryk word en hy laat het goed gaan met hom. En ander mense respekteer hom. Hy het alles wat hy graag wil hê, maar God laat hom dit nie geniet nie. Iemand uit 'n ander land kom en daardie persoon geniet dit. Dis nie hoe dit moet wees nie. Dit is 'n baie slegte ding. So om omring te wees deur goedheid, maar nie toegang te kan hê daartoe nie en dit nie kan geniet nie. Dis boos. Nou dink nou aan hierdie beeld. Dink aan iemand wat geseën is met welvaart en geleenthede en die wondere van die lewe.
Maar dat is so gevul met stress en bekommernis en spanning en angst. En daarom kan al niet die oorvloed in al leven geniet nie. Boosheid, sê die prediker. Of als je die volgende uit die Talmud, een van die belangrijkste Joodse geschriften zou lees. A person will be called to account on judgment day for every permissible thing he might have enjoyed, but did not. En jy hou dit in gedachte en jy lees Prediker 8, wat ook een antieke Joodse tekst is. Ek het gesê, dit is die beste om je leven te geniet. Die beste wat een mens in die wereld kan doen, is om te eet en te drink en dingen te geniet. Een mens kan het doen terwijl hij hard werk in die leven wat God om in die wereld gee. En dan begin je die prentjie te zien wat die prediker voor ons wil skets. Jij weet niet of dat nog een môre is nie. Om goed te wees en recht te leef, betekent niet dat jij extra dagen in die leven nie. Maar op hierdie oomblik is jij in een oomblik. En dat moet jij dit geniet terwijl jy dit het. Want ons allemaal gaan sterf. Daarom moet ons dalk een extra bord aan die tafel dek en een extra glaasje wijn skink en die oomblik langer met jou dochter in jou arms leef voordat jy die telefoon antwoord. Want die twee werelde, twee wat binnen ons leef, die pijn en die hartseer en die onvoorspelbaarheid en die oomblikke gemarineer en geluk, hulle speel nie af teen mekaar nie. Die boek Prediker sê vir ons dat hulle mekaar aanvul. Denk so hieraan. Een atleet wat een gouden medaille wen, is vir een oomblik gelukkig. Maar, denk nou aan die diep vreugde wat iemand ervaar wat hulle eerste tree op hulle eie gee na maanden van rehabilitatie na een vreselike karongeluk. Die vreugde van een gezin als je een oproep krijgt van een geliefde in Beirut wat die ontploffing oorleef het en sê, ek is okay. Vreugde van een skaapwachter wat een van sy skape opspoor wat die trop verlaat het, of die vreugde van een pa wat sy seun tegemoet hardloop. Het is alsof ons saam met die prediker om een tafel sit en oor al die hartseer in die lewe gesels en sê, ons weet hoe rof dinge raak en hoe vinnig het agteruit kan gaan. En daarom moet ons dit geniet terwijl ons kan. En die vreugde is dan nie gegrond in onkunde of in een onrealistische verwachting van die lewe nie. Dit is een vreugde wat spruit daaruit om diep bewust te wees daarvan dat die ekonomie en global warming, die COVID-19 pandemie, die oorloë, besoedeling, karongelukke, hijackings, ontploffings. Dit kan gebeur en daai kan skeefloop en daai kan gebeur. Daarom geniet ons het so hier en nou, want dit alles kan in 'n oogwink wegwees. Terloops, prediker help ons ook met daai braaivleisvuur gesprekke. Jy ken die soort. Daar het ons allemaal naar mekaar draai en vir mekaar sê hoe sleg dinge eindelijk gaan, hoe sleg die lewe is. En prediker nooi ons uit om daar te staan en na iemand baie lang te kere gegaan het vir hulle te sê, maar dit is nog baie erger as daai. Ons gaan allemaal eendag sterf. So kom ons bere al die woede en die spanning en mismoedigheid vereers. En ons braai nog een extra choppie. Want hier en nou is die lewe goed. Hierdie oomblik. Want ons het nie 'n keuse oor hoe om ons lewens te beheer nie. Maar ons kan besluit wat ons in die oomblik waarin ons onsself bevind maak. Hierdie oomblik, hierdie kans, hierdie lewe. Moenie jouself te veel bekommer oor môre nie. Daar is dalk nie 'n môre nie. Daardie oomblikke wat jy voel, hoe bekommernis wel jou oorweldig en hoe die hartseer en vrees van die lewe swaar op jou weeg. Is die lewe, vreugde en hartseer. Die prediker stel voor dat ons het alles aanvaar, dit omhels. En selfs probeer om het te geniet. En wanneer jy iets vind, iets wat waardevol is, iets wat betekenisvol is om jou tyd en energie en passie in te sit, doen dit. En een laaste gedachte. Deur die Bybel word daar gereeld gepraat van die roag, die asem of gees van God. Die asem wat God in ons ingeblaas het. En sien nou hierdie beeld. Wat gebeur wanneer warm asem met koue lig in kontak kom? Dit vorm waterdamp. Dit vorm mis. Iets wat mooi is, maar tydelik is. Een stukkie hemel gemeng met een stukkie aarde. Hier vir 'n oogwink, voordat dit weer verdamp.
En dis die lewe. Geniet die skoonheid daarvan. Waardeer die heilige oomblikke van vreugde. En vertrou dat daar meer is wat eers gaan sigbaar word wanneer die wasem verdamp. Wanneer die wolke verdry word en die rook wegvaai. Amen. Kom ons bid saam. Ons Hemelse Vader, ons lewens, dikwels so vol bravade, so vol van onszelf, is eintlik so kort, so nietig, so vinnig voorbij. En Here, waar ons partykeer oorweldig word deur hierdie gedagtes, waar ons partykeer mismoedig is oor dit alles, dan kom hierdie antieke wysheidsliteratuur, hierdie woorde van die prediker by ons op, wat ons herinner daaraan dat, dis nie niks nie, dis rook en wasem. Dit is iets wat vir ons onduidelik is, die betekenis is vir ons versteek, en dit verander, en dit is nie soos wat ons denkt dit is nie, Here. Maar ons weet dat U die hele prentjie sien, en daarom kan ons op U vertrou, Here. U wat eendag die rook en die mis gaan kom wegneem en vir ons duidelikheid gee aan die ander kant. En in die tussentijd, Here, help ons om so nou en dan ook een blik op ons eie levens te kry en te sien hoe waardevol dit is en te sien wat heilige oomblikke in die alledaagse opgesluit lê. Dat die lewe is nie een of ander reesies om deur te jaag nie. Dit is nie een of ander sukses of berg wat ons moet klim nie. Dit is om te leer om hier en nou te geniet met dit wat hier reeds in ons levens geplaas het. En daarom vraag ik voor een saaikie van dankbaarheid in elkeen van ons. Dat het mag wortel skiet, dat het mag groei, dat ons so bewus mag raak op van die oorvloed maniere waarop U ons reeds geseën het, Here. Help elkeen van ons om hier weg te gaan en daar die seëninge raak te sien, te begin geniet. Ons is net hier voor een oomblik. Mag die reis vreugdevol wees in U naam. Amen. Mag die Heere jou seën met diep eenvoudige oomblikke van vreugde. Mag jy wys genoeg wees soos die prediker om het raak te sien en het te waardeer. Mag God met hierdie reis met ons gaan. Die Hemelse Vader seën ons van nou af en tot in ewigheid.